gewehimiete. Ek groet jou in die naam van ons Here Jesus Christus. Ja, ons is midde in die grootste pandemie en tragedie wat ons waarskynlik in ons lewe tyd sal tref. Maar onthou Jesus het gesê ek is met julle al die dae tot die volle einde van die wêreld. Hy is tans hier, saam met ons. En om die waarheid te sê, ons gaan vandag saam nagmaal vier om sy liefde met ons te deel. So ek wil vir jou kans gee om jou video te pauseer en eers jou brood en jou wyn en alles te gaan kry sodat jy saam met ons kan nagmaal vier. Ek gaan sommer vir jou die dankoffer vir besondere redes ook nou gee, dan kan jy op hierdie skerm stop en uh, dan tel ons die gesprek van daar af weer op. Ek vertrou jy het jou wyn, jy het jou brood. Kom ons bid saam gewene Jesus. Dis 'n groot eer en voorreg om in u geselskap te wees, tans. Om die ontvangers te wees van die grootste liefde wat die mensdom ooit beleef het en ons kan daaraan deel. Ek gee u self vir ons. Gielikam. Iblüt. Dankie Here. Ons sit graag by u voete. Ons kyk op na u en ons wil leer wat u vandag met ons wil deel. Amen. Ek lees graag saam met jou Johannes 15 van vers 9 af tot vers 17. Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly. Net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer, en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar liefhê soos ek julle liefhet. Niemand het groter liefde as dit nie dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitget kies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê. He. Niemand het groter liefde as dit nie, sê Jesus, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Kan ek jou vra, wie het jou die liefste in die hele wye wêreld? Dalk sal jy verwys na 'n lewensmaat of na jou kinders of jou ouers se liefde vir jou. Maar wanneer laas het jy daaraan gedink? dat Jesus sy lewe gegee het in ruil vir joune. Vrywillig. Dit lank voordat jy 'n goeie ouelike pragtige mens was en sy liefde vir jou is totaal en al onvoorwaardelik. In jou huwelik, met jou vriende, met jou kinders self, as jy lank genoeg soos 'n buffel gaan optree en onbeskof en liefdeloos sal wees, sal mense een of haar tyd hulle rig op jou keer. Want mense liefde het sy perke. Maar God se liefde vir ons is onbeperk, onvoorwaardelik. Nie alleen het hy sy liefde vir ons bewys deur sy lewe vir ons af te lê nie, maar hoor wat sê vers 16. Hy sê, "Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies. Hy het ons gekies en sy lewe vir ons afgelê." Toe jy nog 'n pap babetjie was, wat niks van niks geweet het nie net geweet het om te slaap en te skree in jou doekevel toe maak het die Here reeds sy merk op jou voorkop gesit en gesê ek kies jou lank voordat jy oulik kon wees lank voordat jy ordentlik en goed en gaaf kon wees het hy jou gekies hoekom om jou lief te hê ons reeks hier aan die begin van die jaar gaan oor God se wil. Wat is God se wil? Hier waar ons nou in hierdie moeilike tragedie tyd sit van die pandemie. Wat is die Here mee besig? Party mense sê hy's kwaad vir ons. Ander sê hy wil ons uitwis of dat daar's te veel mense en God nou, het nou maar net 'n manier gevind om die helfte van ons af te vee van die planeet af. Wat is God se wil? Wel, Jesus is die woord van God. Hy was God se gesant wat aarde toe gekom het om God se wil met ons te kommunikeer. En Jesus is redelik uitdruklik in hierdie gedeelte. Hy sê: "Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly." Daarom is die goue teks in die Bybel wat ook ons memoriseer teks is vir hierdie week. Johannes 3 vers 16. God het die wêreld so liefgehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ja, jy's reg. Uh die vertaling wat jy nou gesien het is die Dominee Jaco vertaling. Daar's 'n paar oos te veel aan die S. Maar My wens en my hoop is dat dit die klem vir jou op nuut sal laat val op daardie mooi plek. Dat niemand anders in die heelal jou so baie liefhet nie. Hy alleen. Ek wil dink teer. Hy hetjies jou. Hy wil jou by hom hê. God is bereid om dit wat vir hom die kosbaarste is, prys te gee ter wille van jou. Né, nee, en en daarom staan ons uh, by hierdie groot rooi hart. Dit staan in die middel van ons gemeentes se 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 verstaan van die geloofsreis. Ons wil saam met Jesus stap. Nie uit plig nie of uit skuldgevoelens of omdat dit vir ons fire insurance is nie of die byvoordeel wat ons dalk uitkry nie, maar gewoonet. Omdat hy die een is wat vir my en vir jou die liefste het en heel heel al en ek en jy wil graag in daardie liefde bly. Dis God se wil vir ons. En dis hy wens. Smaak my liefde. Geniet my liefde. Leef in my liefde. Wees tuis in my liefde. En 'n mens spel liefde so, nê? Nee? T A D. Dis liefde. Daarom moedig ons ons lidmate aan om daagliks tyd af te sonder vir stilte en afsondering. Om te gaan sit by jou God. Om sy geselskap te geniet, om te kuier met hom, jou hart uit te stort vir hom, ook te luister na hom en ook tot rus te kom by hom. Jy wandel met hom, jy kuier saam met hom en dan stap jy jou dag verder. Ons stel dit so voor. Hier sien jy ons geloofsreis, né, nee, en dis 'n infinitief. Met ander woorde, hierdie reis saam met die Here hou nooit op nie. Daar is nie 'n begin nie, daar's nie 'n einde nie. Niemand kan sê waar ek dit gedoen nie, want jy's aanhoudend op 'n infinitiewe reis saam met die koning van die konings. Niemand is voor of niemand is agter in 'n infinitief nie. Jy's net deel of jy's nog nie deel nie. En ons nooi mense uit, kom wees deel. Want sien, 'n klompie jare gelede het ons leraarspan voor die Here se voete gaan sit en gevra, Here, he? indien u 'n lidmaat in hierdie gemeente byvoeg, wat is u wens vir daardie lidmaat? Hoe moet daardie lidmaat lyk na 'n paar jaar se geloofsvorming? En die antwoord wat ons van die Here af ontvang het, is presies hierdie reis met hierdie stoppe of hierdie geloofspulse wat ons in hierdie reis het sodat alles begin by hierdie groot wonderlike hart. Bo alles sê Paulus moet ons in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoewyd en hoe ver en hoe hoog en hoe diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken wat alle verstand te bowe gaan. Ek wil hierdie rooi hart moet jou gedagtes vul. Dit moet jou oggend opvrolik, dit moet jou dra deur die dag, dit moet die lied wees in jou hart deur die dag en dit moet jou laaste gedagte wees wanneer jy jou kop op die kussing neer lê. Iemand is so lief vir my. Dan net in die volgende vers, vers 10, sê Jesus As jy my opdragte uitvoer, sal jy in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Daarom is die volgende polslag, die koninkrykspolslag. Jesus dra die kroon. Hy is my Here, hy is my hoof, hy is die een wat vir my opdragte gee en ek wil dit graag uitvoer. So ek onderwerp myself baie gewillig aan sy gesag en ek sê vir hom Here wees met my, praat met my. Daarom is 'n tweede geloofsgewoonte wat ons sterk onder ons lidmate se aandag bring, Lectio Divina. Neem die woord van God. Lees dit gewydig. Vra na nou wat is die Heilige Gees besig om na jou toe te kommunikeer? Want hierdie is die lamp wat vir jou die weg wys en die lig op jou pad. En die Here wil dit vir jou gee dat jy nie hoef onduidelik te wees oor jou lewenspad nie. Nee, in in die moeë ding is dit. Jy is nie alleen op hierdie reis nie. Die Heilige Gees is aan jou gegee om jou te herinner aan alles wat Jesus ons geleer het, maar ook om jou trooster te wees, jou voorspraak, jou advokaat, jou raadgewer te wees. En jy kan sy inspraak in jou lewe onderskei na die mate wat jy daagliks reflekteer oor jou dag om te sien waar was die Here betrokke in my dag. Watter konsolasies of geskenke het hy vir my vandag gegee? Waar was ek geskei van hom, waar het ek hom gemis of sy leiding gemis? En so begin jy onderskei hoe hy met jou stap. Wanneer jy dit doen, jou daaglikse refleksie, dalk met 'n joernaal in die hand, dan gaan jy kan begin onderskei wanneer tree die ware jy op of wanneer is dit die valse jy? Nee. Wanneer is dit voorgê en bluf? Of wanneer is jy reg mens? Fully human, deeply alive. Dis wanneer jy weet wie God bestem het jy sal wees. Wanneer jou wonderlike unieke gawes wat jy na die wêreld toe bring kan skyn. En jy op jou unieke manier jou afdruk op die lewe plaas. Jou stem laat hoor in die wêreld mooi maak. Uit die aard van die saak kan jy dit nie doen as jy self nog stikkend is en verwond is nie, met jou eie wonde stoei nie. En daarom gee die Here vir ons gemeente die opdrag wees 'n gemeente wat lewens verander deur hulp en hoop te bring aan verwondes. So hier ontvang ons die genesing van die Here. Miskien na 'n egskeiding Na die verlies van 'n geliefde, wanneer ons gehoor het ons het daardie vreeslike kankersiekte of wanneer ons worstel met die donker grond van depressie, hoor wat sê Jesus in vers 11. Hy sê: Ek sê dit vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Ons Here het ons vreugde en ons blydskap op sy hart. En hy jy kan mos nou nie dit deel as jou lewe vlenters is en stikkend is en gebroken is nie. So sy wens vir jou is heelheid, genesing, liggaam, siel en gees, sodat jy kan ontvang van sy guns en sy genesing en dit ook weer met ander kan deel. Nou, deel van daardie vreugde wat die Here vir jou in gedagte het, vind jy in die geloofsfamilie. Kerk lyk like so mense wat na mekaar toe gekeer is wat soveel liefde van die Here ontvang het dat hulle dit graag vir mekaar aangee. Hoor wat sê Jesus in vers 17 wat ons gelees het. Dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê. He. Die Here is nie onduidelik oor sy wil vir ons nie. Ons moet mekaar lief hê. Kerk is deel van sy plan. Jy kan nie 'n gelowige wees afgesonder geïsoleer van ander mense nie. Ons dra mekaar se laste. Ons is vir mekaar Jesus se hande en voete. Ons deel mekaar se blydskap, ons deel mekaar se hartseer en so dra ons mekaar in die geloof. 'n Paar weke gelede het ons Willie Pretorius se begrafnisdiens gehad. En by sy begrafnis is daar hierdie persoon wat my die mooiste getuienis gee. 20 jaar gelede sit hulle met hulle kinders by sportbyeenkomste by die skool en die pretoriëse sit hulle reg langs hulle en die byeenkomste loer 'n bietjie lank en die vrou kyk nader aanop haar oorloosie en sy sê ek's haastig en wilie vra vir haar nou, hoekom is jy so haastig en sy sê want want ons het selfgroep vanaand ons wil dit nie mis nie en hy kyk haar so en hy sê so is hierdie selfgroep ding van julle net 'n klik of is daar plek vir ons ook en sy sê jy is so welkom kom gerus En die vorige week het die Pretoria se ingeskakel by die selgroep. En hulle het dit nooit weer verlaat nie. Vir 20 jaar lank was hulle deel van daardie sel en het dit hulle lewens verryk en was dit vir hulle kosbaar. Nou, daar is nie meer tans sport by eenkomse wat jy dalk nou kan sit en bywoon nie. Maar as jy die vraag wil vra, is daar plek vir my? Stuur 'n e-pos aan groepe@constantiakruin.co.za. En ons sal sorg dat jy jou plekkie kry tussen medegelowiges met wie jy saam kan tuiskom in die geloof en opreis kan wees agter Jesus aan. En wat's die doel? Ons dra vrug in ons gemeenskap. Jesus sê: "Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou." Daardie vrug is die kospakkies wat ons pak en uitdeel vir mense in Rodepoort wat dit so nodig het. Is om 'n krisishuis opstaan te bring waar ons mense kan help wat in nood is. Om werk te soek vir werklooses. Om te stop langs die pad waar iemand sit en huil en te sê, "Hoe kan ek jou help?" Om betrokke te raak by 'n ouetehuis waar jy vereensaamde seniors sommer net gaan bystaan en aanraak met Jesus se liefde of te gaan vrywillige werk doen by Baby Moses of help om motor en motorfietsentoesiasme eh uh, entoesiaste nader te trek om om die Here beter te leer ken. Dis die vrug wat ons in gemeenskap dra. Jy sal sien hierdie polslae is nie dinge wat jy moet probeer doen en dis nog 'n ekstra las op jou skouers wat die godsdienst nog swaarder maak nie. Alles behalwe Jesus is uitdruklik daaroor. Hy sê ek sê vir julle hierdie dinge dat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dis sy diep wens vir my en jou. Dis sy meesterplan vir ons om ons te transformeer dat ons mens wees alumeer lyk like, soos Jesus se mens wees. Maar dit gebeur nie los van Jesus nie. Dan moet jy stap agter hom aan. En hoe nader jy aan hom is Hoe meer gaan jy ervaar van sy groot, groot liefde vir jou. Dan sal jy weet so lief het hy vir my dat hy sy enigste seun gegee het sodat ek wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar vir ewig saam met hom sal leef. En disekom ons nagmaal vier. Dis die punt van nagmaal om die enorme wonderlik groot liefde van die Here met jou en my te deel. Met al ons sintuie bewuster raak van iemand het jou so lief. So Jesus het sy lewe gegee en elke keer wanneer ons die brood vat en dit breek, dan dink ons daaraan dat sy liggaam gebreek is sodat ons kan heel word sodat ons volkome versoen kan wees met ons hemelse Vader. So neem gerus die brood en bedink Jesus se liefde vir jou. En wanneer ons die beker neem met die wyn dan besef ons sy bloed het gevloei om 'n nuwe ooreenkoms tussen ons en God te sluit. Die nuwe koninkryk het gekom, 'n nuwe manier van lewe, 'n uitnodiging vir my en jou om saam met hom in sy koninkryk te leef en te wandel. En hierdie nuwe verbond is deur sy bloed beseël. so lief het god die wêreld gehad en vir jou en vir my gehad dat hy vir ons sy seun gegee het kom ons sê vir hom dankie Here god daar's nie genoeg woorde in ons afrikaanse woordeskat om ons dank aan u te betuig nie ons waardeer u Ons is oorweldig deur U. Ons staan in verbuistering voor U grootheid en U majesteit en U groot, groot liefde. Dankie dat U vir ons soveel omgee en dat U ons innooi in hierdie wandel saam met U. Dat U met ons wil wees, dat U belangstel in ons geselskap en in ons tyd en in ons kuier saam met U ons wat vandag hierdie liefde gesmaak het antwoord nie met woorde nie maar met 'n keuse ons kies om op 'n geloofsreis saam met u te wees ons kies om agter u aan te stap ons kies vir hierdie pad van transformasie dat ons al hoe meer verander word om gelyk te word aan die beeld van u seun Jesus Christus amen Voordat ons die seën van die Here ontvang. Hierdie nagmaal is die afskop van Lijdenstyd. 40 dae van nou af is dit Paasnaweek. En dit is die groot klimaks van die Christelike kalender waar Jesus vir ons gesterf het op Goeiedag en opgestaan het uit die dood met Opstanding Sondag. Die Engelse noem hierdie tydperk Lent. En daar's 'n gebruik in die Christendom dat jy vir hierdie 40 dae jou lewenspatroon effe wysig. Iets dalk neerlê. Jy vas dalk van koffie, van wyn, van soetgoed, van screentime. Ek weet nie wat dit is wat jy moet neerlê, wat jy weet hierdie ding is net onnodige geraas in my lewe. Ek kan dit 'n bietjie neerlê en dit sal vir my goed wees. Vir my siel sal dit goed wees. Of dis dalk iets wat jy wil opneem? Jy wil dalk meer diensbaar wees in die Here se koninkryk. Jy wil dalk meer vir ander mense help en en inspireer. Jy wil dalk meer tyd spandeer met God se woord. Ek weet van iemand wat gesê het vir hierdie 40 dae as hy van die werk af terugry, huis, stop hy stoppe eers vir 'n halfuur by die kerk. En hy gaan raak stil en hy doen sy stilte en afsondering daar. Kies wat jy wil kies vir Lijdens tyd. Maar die punt van dit al is is ons wil die leiding van Jesus saam dra in ons liggame. Ons wil dit smaak, ons wil bewus wees daarvan en so ons harte voorberei om saam met Jesus sy kruisweg te stap en saam met hom sy oorwinning te vier. So mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van jou hemelse Vader en die gemeenskap van God se Gees nou saam met jou wees. Amen.